Goeiedag. Parasha 46 IK omdat Hakskeen nommer 7. Ons het gesien die Hebreëse woord vir diens abad en beteken om te bewerk. Dit is 'n aksiewoorde, werkwoord. In Hebreë beteken abad om te dien, om te bewerk en om te aanbid. Ons het ook hier 'n amazing prentjie gesien van abad se paleopiktogram betekenis, maar daar is nog iets dieper oor dien. Oorpad wat jy slegs in die oorspronklike taal, die Hebreëse taal kry in die woord. Abad is 'n drieletter wortel woord wat afkomstig is van tweeletter wortelwoord ab, gespel met twee letters naamlik ain en bet. Ab beteken 'n baie dik donker wolk en dan en kan ook 'n bedekking beteken. So dink gou-gou daaroor. Waar het jy water gekry nadat jy saad geplant het op die lande 3000 jaar gelede in Israel. Jy het net die springkelstelsel aangeskakel. Is dit moontlik? Nee. So waarop het jy staat gemaak? Reën. En waar kom reën vandaan? 'n Donker wolk. Alva Vader het beloof dat as sy Esterlite hom getrou sou dien en dit Abba Vader se saak sou maak om te saai en vir die oes voor te berei, hy die reën sou voorsien en hy hulle met sy teenwoordigheid sou bedek. So hoor gou wat sê Abba Vader vir Moses in Eksodus 19 vers 9. Abba sê: "Kyk, ek sal in 'n dik wolk na jou toe kom dat die volk kan hoor as ek met jou spreek en hulle ook vir altyd aan jou kan glo, want Moses het die woorde van die volk aan die Here meegedeel." So in hierdie vers is die woord dik eintlik die Hebreëse woord ap. Ab". En Abba Vader kom in 'n dik donker reënversadigde wolk. Nou vandag se ingesteldheid wil nie hê dat Abba Vader in donker swart wolke moet kom nie. Ons wil sien dat hy 'n eerder 'n 'n wit donsige flaffie wolk kom nê. Maar 'n die diensnæg wat in die veld werk, vol donker dik wolke sien wat reën bring. Hierdie wolke beteken nie dat daar probleme kom nie, nie dit beteken Abba Vader kom. Dit kan in nie vorm van 'n verhoor of 'n verdrukking, 'n trial of tribulation wees, maar dit is waar Abba Vader gevind word. Dit is waarom ons dit so as 'n vreugde beskou om beproewings van vele soorte te ondervind. Want dit is in die reën wat die vermeerdering bring. Dit is die reën wat die vermeerdering bring in die dik wolk. Jy toevallig is die Hebreëse woord vir water, ma'im, en die woord hemel, shema'im. Shim wat beteken letterlike naam. Dis hemele beteken letterlik naam water of meer gepas die water wat van die naam kom. So kom ons gaan kyk gou-gou na enkele skrifgedeeltes wat hierdie idee sal uitbrei en vir ons meer vertel. En Eksodus 16:9 tot 10 staan: Verder het Moses met Aaron gespreek: Sê aan die hele vergadering van die kinders van Israel kom nader voor die aangesig van Jahwe, want hy het julle memorering gehoor. En onderwyl Aaron die hele vergadering van die kinders van Israel toespreek, draai hulle na die woestyn toe en met eens verskyn die heerlikheid van Jahwe in die wolk. in die wolk Dan lees ons in Eksodus 24 vers 16: Die heerlikheid van Jahwe rus op die berg Sinaï en die wolk het dit 6 dae lank bedek en op die 7de dag het hy Moses uit die wolk geroep. Dan Levitikus 16 vers 13 en hy moet die reukwerk op die vuur lê voor die aangesig van Jahwe dat die wolk van die reukwerk die verzoeningsdeksel wat op die getuiges is kan oordek sodat hy nie sterwe nie. Wolk hierdie Israeliete op hulle reis gelei en Abba Vader het homself gewys in 'n wolk bo die Vorsoendeksel. Op hierdie punt te betem toon kyk op watter manier het hy sy beloftes om nie weer die aarde te oorstroom gewys nie. Abba Vader het 'n reënboog in die wolke gesit. Het jy ooit gewonder waarom Abba Vader besluit het om die wolk te gebruik om sy mense deur die woestyn te lei? Dit was omdat hy byna nooit daar gereën het nie. Sy wolk of teenwoordigheid was hulle bedekking en hulle belofte van voeding. Solank hulle hom gevolg het en hulle onder die wolk van sy heerlikheid gebly het, sou hulle geen behoefte of nood ervaar het nie. Hy het hulle vertel op 'n baie praktiese manier elke dag dat hy die een in die wolk is. Emanuel Godusas. Hy is die een wat die reën bring. Abbavader is die een waarop hulle en ons moet vertrou. Onthou toe die heerlikheid van Abbavader dit Tabernakel gevul het, was die wolk so dik dat hulle nie eens kon sien nie. Tabernakelskind van Abba. Mag ek en jy so in die geestelike in die middel van sy wil en onder sy bedekking wees. Mag hy ons so vul met sy heerlikheid. So hoe dien ek en jy Abba Vader? Abba Vader leer ons in sy woord 'n paar dinge om hom te dien. Nommer 1. Samuel leer ons eerstens in dit wat hy vir die kinders van Israel sê in 1 Samuel 12 vers 20. Hy sê: "Wees nie bevrees nie. Jy het al hierdie kwaad gedoen, maar wyk nie van Jahwe af nie en dien Jahwe met jou hele hart." So hier sien ons dat ons met ons hele hart die grond voor ons moet ploeg of bewerk of werk. Ons moet Abba Vader nie lig raak dien nie. Ons moet ons moet ons alles gee. Want sien, Abba Vader bring slegs reën vir diegene wat hulle nette laat val en hom volg. As jy nog steeds jou nette vashou, sal jy geen reën sien of ontvang nie. Tweedens leer die woord ons om op 'n Vader te dien in Psalm 2 vers 11 dien Jahoem met respektvolle vrees en juig met bewering en tremeling Ons moet hom nie alleenlik met ons hele hart dien nie ons moet hom met eerbiedige vrees dien met ons sag So ons weet dat Abba Vader goed is maar ons weet ook dat hy ons gaan terug dat hy gaan terugkom om ons te oordeel oor hoe ons op die lande bewerk het Want onthou, ons het 'n opdrag van Yeshua. Yeshua gaan ons kom vra, wat het ons met die talente wat hy vir ons gegee het gedoen? Die derde ding wat die woord ons leer om aan 'n Vader te dien, sien ons in Psalm 100 vers 2, dien Jahweh met blydskap, kom voor sy teenwoordigheid met sang. So hier sien ons dat ons Abba Vader met 'n dansstapie moet dien terwyl ons sy grond bewerk. Es so mag nie dienaars wees wat kla en memoreer en mou nie. Nee, ons moet ons moet vol blydskap en vreugde wees. Die grond bewerk wanneer die oes is groot. En in geloof om wag om die geneesende reën te bring. Dan die vierde ding wat die woord ons leer om op 'n Vader te dien. Hoor wat sê op 'n Vader in Jesaja 43 vers 23 oor om hom te dien. Jy het vir my nie gebring die klein vee van jou brandoffers nie en met jou slagoffers het jy my nie geëer nie. Ek het jou geen oorlas aangedoen met spysoffers en jou nie vermoei met wierook nie. So Abba Vader sê dit is deel van die definisie om hom te dien is om 'n offer vir hom te bring. Abba Vader se regmatige deel. Tabernakels kind van Abba, wat doen jy met Abba Vader se regmatige deel? Is jy gou om te besluit wat jy daarmee doen. Want Abba Vader sê presies wat jy daarmee moet doen. Jy moet dit bring vir sy stoorkamer, daar waar jy voeding, sy woord, sy saad ontvang. As jy dit nie doen nie, is jy hom ongehoorsaam. As jy nie sy offers bring na sy stoorkamer toe nie, die gedeelte wat aan hom behoort, sê hy mens eintlik vir Abba Vader dat jy die wortel van jou eie lewensonderhoud is. Dat jy hom nie nodig het nie. Jessie as ons die eersteling van ons voorsiening aan Abba Vader teruggee, bedank ons hom letterlik vir die reën wat van hom afkomstig is. Nie net van nie net vra hy nie net vra hy ons om die lande te bewerk nie, maar hy laat ons ook deel in die opbrengste van ons harde. Ja. Die enigste ding wat Abba Vader vra is dat ons hom moet erken deur ons gedeelte sy gedeelte en offergawes aan hom te bring. Nabervader sê duidelik bring die hele tiende na die stoorkamer sodat daar kos in die huis kan wees en toets my nou hierin. Het jou vader dan getoets? Hoor wat sê Jesua Matteus 6:24. Niemand kan twee here dien nie want of hy sal die een haat en die ander en lief hê of hy sal die een aanhang en die ander een verag. Jy kan nie God en mammon dien nie. Jy sien die Hebreëse prentjie wat geskets word om amper vader te dien bring 'n hele nuwe betekenis. Yeshua sê kan nie Abba Vader se grond bewerk van Ba Vader en vergeld nie. So ons werk of uitsluitlik op die gebied gewy aan Yeshua ons koning en vertrou hom ten volle vir sy voorsiening of ons werk vir onsself en vertrou op ons eie voorsiening. Met ander woorde of ons bly bedek onder sy donker wolk deur die aarde vir hom te bewerk, alles behoort aan hom. Of ons is ontbloot en blootgestel terwyl ons in ons eie wil en eie tuin buite sy voorsiening werk. Maak nie saak op of alver vader jou geseën het met baie rykdom of net 'n bietjie nie, as ons presies doen wat hy wil hê, ons moet doen, sal dit altyd genoeg wees. Dan die vyfde ding wat die woord ons leer om 'n Bapa vader te dien. In Romeine 1:9 staan God wat ek in my gees dien deur die goeie boodskap van sy seun is my getuie dat ek julle elke keer in my gebede onthou. Die vraag is wat dink jy beteken dit om in die gees te dien? As ons teruggaan na die landboukundige betekenis van dien, kan ons maklik sien wat Paulus bedoel met om in die gees te dien. En dit is om in die gees te bewerk te kweek, te werk, te arbei en dan bid. Dit gaan nie net daaroor om dinge fisies te doen om op 'n Vader te dien nie. Ons moet ook in die gees arbei. Nou, hoe arbei ons in die gees? In die laaste gedeelte van hierdie vers, vers vertel Paulus dat een van die maniere is deur gebed. Gebed roer die aarde in die gees en laat dinge gebeur. Dit spawn uit die geestesreëlhem deur die geloof dat ons die dinge wat nie in die natuurlike of op die aarde is nie inbring asof dit al reeds daar is. Berge word verskuif in die gees deur gebed. Diegene wat baie aan die gees arbeid, ontvang baie aan die gees en in die natuurlike. Diegene wat slegs in die natuurlike arbey ontvang slegs in die natuurlike. En dan sê Paulus in Romeine 7 vers 25 tot 26: Ek dank God deur ons meester Yeshua, die gesalfde een. Ek is daarom nou met my gewete 'n slaaf van God se wet, maar in my vlees 'n slaaf van die wet van die sonde. So hierdie gedeelte beëindig gehoofstuk 'n uh, uh, hoofstuk lange stryd omdat Paulus sê dat hy die Torah, die wet van 'n Vader wil onderhou maar hy ander wet vind wat hom na sonde toe trek. En aangesien dit met ons onderwerp verband hou, sê Paulus dat hy in die wet van God wil bewerk, werk en arbei omdat dit in sy lewe as geregtigheid sal verskyn. Maar hoewel sy bedoeling is om in die velde van 'n Baapaader te werk, vind hy dat hy in die velde van sonde werk. Tabernakelskind van Abba Kan jy met die stryd van Paulus identifiseer? Ja. Ek wil afsluit met die laaste ding wat af op my leer en dit is die Hebreëse woord Torah. Kom van die wortelwoord jera wat beteken gooi, skiet soos 'n pyl en om water te gooi. Met ander woorde, Torah kan 'n swaar reën byverteendwoordig wat die droë land nat maak. En dit is presies wat die wet van Abba Vader doen. As ons daan werk en dit leer deur dit keer op keer om te draai om meer gouderts te ontbloot, breek dit die droë land van ons lewens, onthul dit ons sondes en bring dit bo natuurlike groei. Hoor wat sê Jesus in Johannes 12:26. As iemand my dien, laat hom my volg. En waar ek is, Daar sal my dienaars ook wees en as iemand my dien sal die Vader hom eer. So Jesus sê, dat as iemand hom volg, met ander woorde, as iemand die tyd neem om hom te help om sy velde te versorg en te onderhou, want onthou die oes is groot en die arbeiders min. Nou om Jesus te volg kan vir jou soos 'n abstrakte gedagte voorkom. Maar wanneer ons dit terugbring in die oorspronklike Hebreëse konteks, is daar werklike konkrete handelinge wat volg. Om Yeshua te volg beteken nie net om in hom te glo nie. Nee, om hom waarlik te volg beteken dat ons kies om besig te word om in die velde te werk wat hy vir ons het om in te werk. Jy sien en hoor mooi, daar's geen lippe diens in die boerdery nie. Dit is baie harde werk en dit neem baie mense om 'n suksesvolle oes te produseer of te bewerkstellig. Om God en Vader te dien by hals aan die einde dat ons in sy velde met ons hele hart sal werk in eerbied en vrees met ons sag met blydskap en danksegging. Dit beteken om offers, gebede en smeking te bring en om in sy woord tyd te spandeer. As jy nou sê ja maar ons word nie gered deur werke nie. Jy's 100% reg, maar dan dan moet jy nog by die kruis kom. Dit waarvan ons praat om in hierdie werke, te werk in Yeshua se velde, is na ek die kruis, na my verlossing. Wanneer ons met ons hele hart, verstand, siel en krag die veld van Abba Vader beoefen, ten volle bewerk, dan aanbid ons hom uiteindelik in gees en in waarheid. Ons moet groei in die gees, deur in die gees te werk en terselfdertyd te werk om sy koninkryk te bevorder op enige moontlike manier wat ons kan. Die Hebreëse konsep van dien bring 'n heel nuwe betekenis aan die idioom grawe in die woord van God. As jy grawe dien jy. En die vraag is grawe jy want the highest form of worship is to study the word of God. Ek eindig met Joshua wat in Joshua 22 vers 5 sê: Neem net nou keurig en ag die onderhouding van die gebod en die wet wat Moses, die knegt van die Here, julle beveel het, om die Here julle God lief te hê en in al sy wete wandel en sy gebooie te onderhou en hom aan te hang en hom te dien met julle hele harte met julle hele siel. Daarom wat my en my huis betref ons sal jou hê Elohim dien. Kom ons bid dan. So. Aba Vader, wat my en my huis betref, ons sal U dien. Vader, ons loof en ons prys U. Vader, U is die seewende God en ons eer U, Aba. Dankie vir U liefde, dankie vir U goedheid, Vader. Met my hele hart wil ek U dien. Ek wil betrokke wees in U koninkryk, Vader. Soos Jesaja toe hy op sy aangesig neerval in die teenwoordigheid in Jesaja 6. En hy sê: "Hierneë, nee, use me, Lord. Use me for your kingdom." Ek wil ek wil arbei, ek wil deel wees in u koninkryk. Use me, Lord. Ek wil u dien met my hele hart en met my hele siel, my hele verstand want ek het u so lief. Dankie vir u woord. Dankie vir u goedheid en u krag. Abba, meer en meer van U. Ons wil in U woord ingrawe leer ons. U heimennes. Leer ons hier verborgde manne. Dankie Vader. Ek bid dit alles in Yeshua, aan Messias se naam, die seën van Jahweh. Amen. Shalom.